Alright, dankie Johan, dankie. So, ek wil, dit is nou 10 minute oor 6. As julle my wil verify op dit, is julle welkom. 10 minute oor 6, wat het ons vir die afgelope halfuur gedoen? Ons het worship, ja, is die regte antwoord. Ek was so bang julle gee die verkeerde antwoord. Ons het geworship, en dit het ons omtrent van 5:30 gevat, en ek het gekyk, ons het 30 minute na 6, het ons 30 sekondes na 6, het ons klaar gemaak. So ons het vir omtrent, kom ons sê, verwelkoming het ons 2 minute, so 28 minute, kom ons rond het af na 'n halfuur toe. Ons het 'n halfuur lank geworship. Nou, ek het 'n issue met dit, want ek wil gou vir julle 'n paar skrifte lees. Ek gaan begin met 'n vreemde skrif en ons gaan terugkom na hom toe. En jy gaan nou wonder, ons praat oor worship en jy vat my nou na hierdie toe, what gives? Gee my 'n oomblik, ons gaan nou daarby uitkom, maar dis belangrik dat ek al hierdie fondasie gou vir ons lê. Alright, so kyk gou in jou Bybel, Genesis 4 vers 1 tot 7. Storie het nou net opgetel waar Adam en Eva uit die tuin uit is, en dan gaan dit so, vers 1. Genesis 4 vers 1 tot 7. Now Adam knew Eve his wife, and she conceived and bore Kain, saying, I've gotten a man with the help of the Lord. And again she bore his brother Abel. Now Abel was a keeper of sheep, and Kain was a worker of the ground. In the course of time, Kain brought to the Lord an offering of the fruit of the ground. And Abel also brought of the firstborn of his flock, of their fat portions. And the Lord had regard for Abel and his offering, but for Kain and his offering he had no regard. So Kain was very angry, and his face fell. The Lord said to Kain, why are you angry, and why has your face fallen? If you do well, will you not be accepted? If you do not do well, sin is crouching at the door. Its desire is contrary to you, but you must rule over it. You must rule over it. So, ons het nou gesê, ons het geworship vanaand, en onthou, ek gaan terugkom na hierdie toe, hou net daai skrif in jou agterkop, dis belangrik. Ons het nou net vir 'n halfuur lank geworship. Nou, ek love worship, as jy nie weet nie, ek is die worship leier van hierdie gemeente, dis my titel. Ek is die, in die Doxadeo taal, ons sal sê, ek is die kreatiewe kommunikeerder van hierdie span. Dis my rol, ek love worship, ek love it, want dit is 'n kans wat ons corporately by mekaar kom, daar's krag in unity. Jy het gesien wat gebeur met 'n kool as jy hom uit die vuur uithaal, gaan hy dood eerste of die vuur? Die kool gaan eers dood. Hoekom? Want ons krag in unity, ons krag is goeie saam brand. Ek love worship want it's encouragement. Ek bedoel, ons praat nou vanoggend, daar's so 'n beautiful tenorstem, Jan McPherson, as julle hom ken. Hy het hierdie incredible regte tenorstem. En ek love it. Ek love it as mense in die kerk net so sing en jy kan hom hoor oor almal. Want dit encourage my. Dis soos, man, daai ou is lief vir Jesus. Ek love it. Dis hoekom ek worship love, is encouraging. Verder as dit, ek love worship want dit gee vir ons die woordeskat van gebed. Het jy al hierdie psalms gelees? Kan ek vir jou sê hoe die psalms my gebedlewe verryk het nie? Wat is dit? Dis songs, dis liedjies, dis gedigte wat Dawid en ander ouens geskryf het oor die Here. So dit gee vir ons die woordeskat om met die Here te praat. En verder as dit, love ek worship, want dit is 'n stuk gebed wat ons doen. Dis intersessie. Ek love our moments as ons in 'n deel van die worship kom en ons sê, you're the God of this city. Jy verstaan, sulke tipe songs. Greater things are yet to come. God of revival. The things you have done in the past, you'll do again. Daai tipe songs. All the earth will shout your name. This is amazing. Ek love dit, want dit is wat ons doen in worship. Dit is 'n stuk gebed, 'n stuk intersessie wat ons doen vir ons wêreld. En dan love ek worship, want in worship tye, in daai halfuur van gefokusde worship, ek weet nie vir jou nie, maar ek beleef die Here in daai halfuur. Ek beleef hom so sterk. Soos wat ons vanaand sing. Dis incredible net hoe die Here present voel. Ek weet hy's altyd naby, maar dit is amper asof my oë net gefokus word op hom. So ek love worship. Ek wil net dit daar uitsit. Hierdie preek is nie 'n preek teen worship nie, maar ek wil kom challenge hoe ons dink oor worship. Ek wil kom challenge hoe ons dink oor. Luister gou wat sê hierdie twee skrifte. Een is in Kolossense 3 vers 16 en die ander een is in Efesiërs 5 vers, ek dink is 17, 18 tot 19. Luister gou wat hy sê Kolossense. Let the word of Christ dwell in you richly. Let the word of Christ dwell in you richly. Laat dit in jou woon. Teaching and admonishing one another in all wisdom. En hoe doen ons dit? Volgende deel sê, singing psalms and hymns and spiritual songs with thankfulness in your hearts towards God. Incredible wat hy sê. Hoe laat jy die woord van God in jou woon? Dis deur worship, dis deur liedjies te sing. Psalms en songs wat ons skryf en songs wat die Heilige Gees vir ons gee. Johan sê vanoggend, wanneer ek of Marius hier bo is en ons begin woorde sing wat nie op die skerm is nie, dis nie 'n tegniese fout daar agter nie, is so mooi gestel.
Dis nie ons wat vergeet het om ons werk te doen nou agter nie. Nee, dis die Heilige Gees wat iets op ons hart kom druk. Dis 'n stuk profesie wat ons doen. Ons noem dit profetiese worship. Waar ek in daai moment beleef die Here sê, maar is dit so 'n beautiful oomblik. Hy het nou net weer gesing daarvan waar hy gesing het, healing rain is falling down. Vir ons beleef die Here wil mense kom genees in daai oomblik. Dis 'n stuk profesie wat gebeur. Maar het julle opgetel wat hy sê, address one another. Address one another. Ek sê altyd wat ons hier doen in daai halfuur is nie Christen karaoke nie. Mag dalk so voel. Ek weet dit is baie van dieselfde elemente. Dit het musiek, dit het woorde op 'n skerm. Ons kort net die balletjie wat op. Ons kan kyk wat ons kan doen. Grap. Baie van dieselfde elemente, maar dis nie wat ons doen nie. Ons sing nie net 'n song for a song's sake nie. Ons is besig om mekaar aan te spreek. Ons is besig om die Here te worship. Dis incredibly belangrik. En Efesiërs 5 vers 18 sê amper dieselfde. Hy sê, do not get drunk with wine, that's debauchery, but be filled with the Spirit. En hy het net gesê, let the word of Christ dwell in you. Let the word of Christ dwell in you, be filled with the Spirit. Hy sê omtrent dieselfde ding. En dan sê hy dieselfde, vers 19, addressing one another in psalms, hymns and spiritual songs, singing and making melody to the Lord with your heart. So net om te sê, wat ons hier doen, is Bybels. Paulus het gesê, ouens, as julle bymekaar kom, sing psalms, sing hierdie ander songs wat julle geskryf het. Sing songs wat die Heilige Gees vir julle gee. Dis golden, maar sien julle die aspek wat ons mis? It's addressing one another. Die betekenis van die woord worship is eintlik vrek interessant. As jy bietjie gaan die Engelse woord is etimologie, gaan kyk dis die oorsprong van die woord, die geskiedenis van die woord is eintlik vrek interessant. Dit kom van 'n ou Engels, 'n old Anglican expression af en dit het oorspronklik beteken it's the condition of being worthy. Worship is the condition of being worthy. Dis wat dit eintlik beteken. Dit kom van die woord vioro af en daai betekenis is letterlik worthy, the condition of being worthy. Later het dit toe vergroot en toe is die idee dat worship is die ding wat jy doen tot 'n groter krag, 'n higher power, dis wat jy doen as jy iemand wat bo jou is aanbid, is dit dis worship. En die ship, die SCIP suffix wat op die einde gesit het, beteken dis 'n quality. So, ek wil hê met hierdie sin hoor, en ek gaan dit op die skerm sit vir julle, want hierdie is die crux van wat ek vanaand wil sê. Worship is the quality of being worthy, rather than saying that something is worthy. Nou, dan mag dalk weer klink, lees hom gou 3 keer, het gaan sin maak, ek beloof. Worship is the quality of being worthy, rather than saying that something is worthy. Nou, ek contradict vreeslik wat ons vanaand gesing het. You are worthy of it all. Dit is worship. Maar kan ek vir jou sê, dit is baie meer as dit. Worship is musiek, 100%. Maar dit is baie meer as dit. Dit is baie meer as dit. Worship is the quality of being worthy, rather than just saying that something is worthy. Ek gaan nou clarify wat ek bedoel. Kan ons gou 'n wiskunde sommetjie doen saam? Is julle reg? #maths. Julle kan daai slide vir my opsit. Ek het nie goed gedoen in wiskunde nie. Kan ek vir julle sê hoeveel ek gekry het vir fisika en matriek? Ek sien skaam hieroor nie. Raai. Nee, laer is dit. 'n Bietjie hoor. 32% vir fisika in matriek, op my matriek sertifikaat vir ewig en ewig. As ek ooit vir 'n ander werk moet aansoek doen, gaan hulle daai ding sien. So, might as well admit to it. So ek sien goed in wiskunde nie. So ek het die internet gebruik om hierdie vir my te doen. Ek joke, ek's nie dom nie, ek beloof. Maar kyk gou hierdie somme. So daar's 60 minute in 'n uur. Yes? Sharp, fact check my op hierdie. Daar's 24 ure in 'n dag. Ja? Okay. So as ons 'n sommetjie maak en ons maal 60 minute met 24 ure, kry ons 1440 minute in 'n dag. Is ek nog reg? Waar's my CA's? Jan? Ek's nog reg. Ek's so bang ek kry hierdie verkeerd. Dan gaan ek my punt net soos glad nie maak nie. Maar so kom ons sê, ons vat hierdie 30 minute per week wat ons nou net spandeer het, nee, 30 minute per week, en ons deel dit deur die totaal minute in 'n week, wat is, dis 10.080. 10.080 minute per week. Ons deel dit met 30 en ons maal dit met 100 om 'n persentasie te kry. Dan kom ons uit by 0.2976%. Is ek nog steeds reg? Yes. Daai is die aantal, dis die persentasie van jou week wat jy dan spandeer aan worship. Dis wat ons nou net gedoen het, né? So ons worship vir, kom ons rondom af na 0.3%. 0.03% van jou week. Is dit die realiteit? Is dit wat ons doen? As ek vir jou sê, hoorie, hoeveel worship jy? Gaan jy vir my sê 0.03% 'n week? Nee, is ridiculous.
Dis ridiculous en ek wil 'n punt maak hier want ek dink ons taal is verkeerd. Ek dink hoe ons die woord worship gebruik is verkeerd en ek verstaan hoekom want kultuur is nou maar net wat kultuur is en dit is hoe ons praat en ons ek noem dit Christianese, dis nou maar net die manier wat ons Christene met mekaar praat. En ons sê, wat doen jy op 'n Sondag as jy musiek maak? Ons worship. Ouens, worship is soveel meer as dit. En ek weet, as ek nou vir julle gaan vra, wat is worship? As ons daai gesprek oopmaak, gaan een of twee van julle vir my sê, worship is 'n, kyk gou wat kom volgende, is 'n, begin met 'n L, leefstyl, daar's hy, dadelik, hy kom met, ons almal weet dit, soos wat ek doen hierdie week is ook worship, maar ek bedoel, ons worship. Maar ek het hierdie gedoen net om te wys hoe belaglik dit is eintlik dat ons hierdie worship noem. Want wat doen ons vir die ander 10.050 minute van die week? Wat doen ons vir daai ander, wat is dit, hoeveel persent is dit, whatever. Wat doen ons vir die groter gedeelte van ons week? Worship is dan nou nie as ons dit doen nie. Ek wil terugkom met wat ek nou net gesê het. Worship is the quality of being worthy, rather than saying that something is worthy. Die halfuur 'n week wat ons spandeer, wat ons sê, God is waardig, dit is nie ons worship nie. Dit is worship, dis deel van dit, maar dit is nie die som totaal van wat ons bedoel as ons worship nie. Luister wat sê Brian Johnson, hy sê, music is a powerful manifestation of our worship, but it is not worship in itself. Dit is my so crucial om te verstaan. Music is a powerful manifestation of our worship. So as jy worship, dan gaan musiek 'n manifestasie wees van daai worship, maar dit is nie worship nie. Ek dink ons moet vanaand bietjie net worship kom rethink. En ek wil hierdie sê, ek wil ons moet gou kyk, wat is Bybelse worship? Wat sê die Bybel oor wat dit beteken om te aanbid? Dis die Afrikaanse woord, né? Om te aanbid. Ons aanbid God, ja? Ons aanbid God. Wat beteken dit? Ek wil gou kyk na 3 skrifte wat vir ons bietjie konteks gaan gee oor hoe dit werk. Die eerste een is in Hebreërs 13 vers 15 tot 16. Hy sê die volgende: Through him let us continually offer up a sacrifice of praise to God, the fruit of lips that acknowledge his name. So wat ons nou net gedoen het, ja? You're worthy of it all. We exalt you. Praise be to God. Dis wat ons doen. Fruit of lips that acknowledge his name. En dan hoor wat sê vers 16. So interessant dat hy van daar af na hierdie toe gaan. Do not neglect to do good and share what you have, for such sacrifices are pleasing to God. So vrek interessant. Een oomblik sê hy, hier's wat jy sê, dit is deel van worship. What you say is worship. Fruit of the lip that praises God, that is worship, 100%. Maar worship is meer as dit. Onthou, worship is the quality of being worthy, not saying that something is worthy. As ek gou kan konteks gee oor daai sinnetjie, want ek wil hê ek gaan oor sê vanaand jy hom kan onthou. As ek sê it's being worthy, beteken dit jy moet 'n lewe leef wat waardig is tot die een wat jy worship. Dit is worship. En daai lewe sal manifestasie vind op 'n Sondag in die 0.03% wat ons hier worship. Dis wat hy hier sê. It's both. It's fruit of the lips that praise God, and it's doing good and sharing with one another, being a good human being. Dis wat dit is. Dis nie net om die regte liedjies op die regte manier te sing nie, dis om die regte manier te leef en die regte manier te wees in wie ek is. Dis om te leef soos wat God my gemaak het. Die tweede skrif, Romeine 12 vers 1, julle ken hom baie goed, 10:1. I appeal to you therefore, brothers, by the mercies of God, to present your bodies, say present your songs, present your Sunday worship, present your Sunday celebration service, nee, present your bodies as a living sacrifice. Dit is vir my so goed dat hy sê living sacrifice, want dit beteken nie ons hoef nou mense te begin offer nie. Phew, dankie tog. Offer your bodies as a living sacrifice. So hou aan leef, maar offer jou lewe, jou lewende lewe aan God. En dan gaan hy aan, hy sê, holy and acceptable unto God, which is your spiritual worship. Wat is worship? Die songs wat ons sing? Ja, is dit net dit? Nee, dis die lewe wat ek leef. It's the living sacrifice I do. From Sunday, hoe kan ons sê, Sondag 6:00 tot Sondag, volgende Sondag 5:30. That is worship. It's offering my body as an acceptable worship to God. Daar is skrif, Kolossense 3 vers 16, wat ons nou gelees het. Ek wil net nog iets highlight in hom. Let the word of Christ dwell in you richly, teaching and admonishing one another in all wisdom, singing psalms and hymns and spiritual songs, with thankfulness in your hearts to God.
Ek wil hier net ietsie sê van die rol wat korporatiewe worship wel het, want hierdie preek kan baie maklik klink soos nie, wat ons doen is verkeerd. Not what I'm saying. Glad nie. Wat ons doen is super korrek in terme van Bybel. Weet julle geweet die laaste ding wat Jesus met sy disippels gedoen het voordat hy na die Olyfberg toe is om verraai te word deur Judas? Wat is die heel laaste ding wat hy met hom gedoen het? Met sy disippels? Ek glo die skrif, so kort skrif. Hy sê, and after they had sung a hymn, he went to the Mount of Olives. Die laaste ding wat Jesus doen met sy disippels is hulle sing saam. Daar was iets incredibly powerful aan dit. Wat doen Paulus en Silas as hulle in die tronk is en ons geen hoop nie? Hulle begin sing. Was ietsie goddelik aan musiek, as ietsie, as jy regtig wil induik in dit, ons het nie vanaand tyd nie, maar as jy wil induik in hoe musiek werk, en net hoe die wette van fisika support musiek, en hoe klank en lig, wat eintlik maar dieselfde frekwensie spektrum is, net dit op verskillende spoed, is dieselfde ding, maar hoe dit amper die boublokke is van ons hele wêreld. Dis crazy as jy gaan kyk na die wetenskap, en hoe God het gemaak het, dat sekere frekwensies en ander frekwensies dissonansie maak, hulle pas nie mooi saam nie, en ander harmoniseer met mekaar. Is incredible. Musiek en klank is so crucial in terme van wat ons doen hier op 'n Sondag, maar dit is nie al nie. So ek wil gou 'n paar drie goed highlight. Nommer 1, dit is hoe God se woord in ons dwel. Sê my gou, kan julle onthou wat ek laasweek gepreek het? 2 weke terug gepreek het. Wees eerlik. Wees eerlik? Ek kan nie eers nie. Nee, ek kan vaag weg. Okay, maar as ek vir jou sê gou vir my woord vir woord wat my openingsline was 2 weke terug. Jy gaan nie kan nie. Kan iemand gou vir my die chorus van Reckless Love se woorde sê? Ja? Oh, the overwhelming, never-ending, reckless love of God. Amazing Grace, die eerste vers. Vinnig, enigiemand? How sweet the sound, that saved the rich like me. I once was blind, but now I see. It's crazy. Jy kan dit onthou om een of ander rede. Ek bedoel, as ek sê, raise hallelujah. I raise hallelujah in the middle of my mystery. Heaven comes to fight for me, the king is alive. Ek onthou daai goeters, op een of ander rede. Die woord van God kom woon in my deur musiek. Dis magic hoe die Here ons brein gemaak het om as melodie saam met iets gesit word. Onthou ons dit, op een of ander rede, wat ons gewoonlik nie doen nie. Dis hoe God se woord in ons dwel. As jy sukkel om 'n skrif te memoriseer, sing net 'n paar goddelike, skriftuurlike songs. Ek belowe jou dit werk. Dis nommer 1. Nommer 2, dis hoe ons mekaar teach. Dis hoe ons mekaar leer, of jy dit nou weet of nie, maar daai is 'n stuk teaching wat ons doen elke week. Dis 'n stuk kennis wat ons kom oordra, ons teologie wat ons doen. Ek het 'n leier gehad wat altyd gesê het, liedjieskrywers in die kerk moet die beste teoloog wees. Hulle moet die beste teoloog wees, want ons sit woorde in julle monde. Dink gou daaraan. Wat ons op daai skerm sit, jy sal dit sing. En dit is 'n massive verantwoordelikheid. Oom Sam, hy ruk my vanoggend hier een kant, en hy het dit nou al 'n paar keer gedoen, maar ek love it. En elke keer sê ek vir hom, "Jesus oom, dankie, dit is so waar." Okay. Hy sê elke week, of as hy my een kant toe sleep, hy sê, "Kobus, jy het 'n groot verantwoordelikheid. Jy het 'n groot verantwoordelikheid." En sê ek vir hom, "Ek weet oom, ek sit woorde in mense se monde." Dis crazy. Wat ek nou doen, jy hoef nie te repeat wat ek nou sê nie, maar as ons sing, en as ons sang sing en skrif sing, dis nie ek wat dit sing, dis jy wat dit sing. Dis massive. Dis hoe ons mekaar teach, dis hoe ons die woord in ons harte inkry. En derdens, dis hoe ons grateful bly. Hoeveel keer het jy mismoedig al by 'n diens, 'n Sondagdiens opgedaag? En na die worship voel jy net beter. Daar's 'n stuk bemoediging wat happen in my gees. Ek en Marius grap altyd, as jy 'n lekker sagte pad in die agtergrond aansit, ons wil dadelik worship. Ons is daar. Dit doen iets aan my hart. Dit doen iets aan my gees. Dit steek my aan. Dit sit my aan die gang om God te worship. Dit is wat hierdie skrif vir ons wys. Okay, terug na die eerste skrif toe. Ek gaan gou weer vir ons lees. Nou gaan julle verstaan hoekom ek sin toe gaan. Kan ons dit gou weer lees? Genesis 4 vers 1 tot 7. Adam knew his wife, she conceived and bore Kaïn, saying, "I've gotten a man with the help of the Lord." And again she bore his brother Abel. He's belangrik. Now Abel was a keeper of sheep. So Abel skape. Julle met my? Abel was a keeper of sheep and Kaïn a worker of the ground. In the course of time, Kaïn vrugte brought to the Lord an offering of the fruit of the ground. Die woord wat hy daar gebruik vir fruit, nou moet ek onthou, ekskuus ek het dit hier gesit, is die woord mincha, is die Hebreëse woord. En dit beteken 'n offer, dit beteken om iets te bring. Dus ek vat wat myne is en ek bring dit vir jou. So he brought an offering to the Lord from the fruit of the ground. And Abel also brought of the firstborn of his flock and some of their fat portions. And the Lord had regard for Abel and his offering. Verstaan wat hy sê? Hy het Abel se offer aanvaar,
But for Kain and his offering, he had no regard. So Kain was very angry, and his face fell. The Lord said to Kain, why are you angry, and why is your face fallen? If you do well, will you not be accepted? And if you do not do well, sin is crouching at the door. Its desire is contrary to you, but you must rule over it. Nou, die rede hoekom ek na hierdie skrif toe wil kom, is dit is so crucial om te verstaan hoe worship werk, in die Bybelse sin van die woord. En nie die Sondag 0.03% van die woord nie. Ek praat van die ander deel, die 10.050 minute wat oorbly van ons lewe. Abel brings van sy eerste geborenes, en dit is interessant hoe die Bybel 'n fokus plaas op dit. Dis amper soos hy sê, Kaïn het van die vrugte gebring, Abel het sy eerstgeborene skaap gebring. Die belangrikste, die eerste vrug wat hy dra. Dis letterlik asof jou besigheid nou net begin wins maak en jy bring al daai winste vir die Here. Dit is 'n groot ding. Dis is 'n massive. Nou, weet ons nie wat die kriteria was vir God, wat hy sê, hierdie is 'n goeie tipe offer en hierdie is sleg? Nee, hoekom? Want die wet van Moses is nog nie gegee nie. Letterlik, al wat nog so ver gebeur het, is hy het hulle in 'n tuin gesit, hy het gesê, moenie van daai eet nie, hulle het van dit geëet en hulle is uitgeskop. Dis die storie. nog nie veel het gebeur nie. God het nie een keer gesê, Adam, hier is hoe jy moet offer. Dis nie hoe dit werk nie. Nou, ons actually interessante, nie tyd daarvoor nie, maar interessant om, as jy gaan soek na die eerste offer wat in die Bybel gebring word, dan sê baie mense, nee, is Abel se. Ek challenge dit. Waarmee het God vir Adam en Eva gekleed, toe hulle gesondig het en hulle sien hulle skaal? Met dierevelle. Waar kom die dierevelle vandaan? Van iets wat moes doodgemaak word. So ek het hierdie beautiful prentjie altyd, en in my brein gebreek toe ek het die eerste keer agterkom, sien ek hierdie prentjie van God, wat besef, sy mense het gesondig. En hy sê, ouens, ek gaan nie julle doodmaak nie, bring vir my 'n ram. Bring vir my iets wat ek in julle plek kan doodmaak, sodat ek julle sonde kan toemaak. En hoe mooi is dit, 'n prentjie van Christus, maar ons het nie tyd om daarin te gaan nie. Gaan lees daai storie en gaan kyk weer, God maak die eerste offer, is wat ek sê. Ons verstaan nie die kriteria nie, en daar is nie kriteria vir hoekom God een ou sin aanvaar en ander ou sin nie aanvaar nie. En ek stoei met hierdie deurweek, en ek sê, Here, maar hoekom het jy nie sy offer aanvaar nie? Ek wil hierdie deurtrek na ons worship toe. Wat is aanvaarbare worship vir die Here en wat is nie? Hoe is 'n lewe wat ek lei aanvaarbaar tot die Here en wat maak dat my lewe nie aanvaarbaar is? Ek bedoel, dis die konklusie wat ons toe kom, dat dit moontlik is, dat ons 'n offer kan bring en die Here nie acceptable vind nie. Ek bedoel, daai Romeine sê, bring a offering that is holy and acceptable. Hoe lyk dit? Waar is die checklist hier, dat ek kan seker maak my offer is reg? Waar is dit? Dit bestaan nie. Wat ek wel kan sê is, en hier wil ek my ervaring as 'n worship leier gebruik. Ek het al situasies gehad, waar ek 'n ou se hart wil challenge, waar ek iemand in my span sê, hoorie, kan ek seker maak, jy is hier vir die regte redes. Ek wil jou gou wegvat van hierdie posisie af. Hierdie posisie waar jy voor staan en 'n song sing. Ek het hierdie al gedoen, wat ek vir ou sê, ek wil gou jy moet agter staan en akoestiek speel. Ek het dit gedoen, want dit is aan my gedoen, by the way. Is nie ek wat aan hierdie gedink het nie. Eugene Lombard het my laat agter staan, deur ver agter met die akoestiek uitgeplak. Ek was nie eens in die huis gewees nie, uitgeplak, en ek het daar, en later toe vra ek vir hom, hoekom het hy dit gedoen, en hy sê vir my, van Kobus, jou respons op my wat dit met jou doen, sê vir my baie meer oor jou hart, oor hoe jy worship voor op die stage. Dit wys vir my baie meer wat jou instelling is teenoor worship, as wat ek jou voor in die spotlight sit. Wat ek vir ons wil sê is, Kaïn se respons op God wat vir hom sê, ek aanvaar nie jou offer nie, sê vir my baie meer oor Kaïn se hart, as wat die offer doen. Maak dit sin? Die feit dat hy kwaad was. Ek bedoel, wie dink hy is hy, as ek dit so kan stel? Wie dink hy is hy om te sê, nee God, my offer is goed genoeg? Wie al dink jy is jy, om vir my te sê, my offer is nie goed genoeg? Come on, hy is God. Hy doen wat hy wil. Ek dink ons mis dit baie keer, ons dink baie keer en hoor asseblief wat ek sê en nie wat ek nie sê nie. Ek love liewe Jesus en ek love Abba Vader, maar ons moet onthou, ons God is die een wat sterre uit sy mond uitblaas. Hy is die een met vuur in sy oë, hy is die een wat gaan terugkom en al sy vyande verwoes. Hy is nie timid nie, hy is nie veilig nie, hy is goed, maar hy is 'n groot God. Hy is 'n God wat wraak wil neem op sonde. Ons vergeet dit. So wie is Kaïn om vir God kwaad te wees, dat hy nie sy offer aanvaar nie? Ek bedoel, ons kyk dan en ons dink soos, buddy, soos, kry jou storie reg, wie's reg, jy of God? En as ek dit so sê, klink dit so belaglik, maar sien julle wat ek bedoel? Kaïn se reaksie tot God se reaksie op sy offer, sê vir ons verskriklik baie, oor wat in sy hart aangegaan het. Ek vermoed,
Ek vermoed die rede hoekom God nie sy offer aanvaar het nie, is van die, kom ons sê die halfuur wat het hom gevat het om sy vrugteoffertjie te bring vir die Here, was niks in comparison tot die 10.050 minute van die res van sy week nie. Ek vermoed, vir 10.050 minute van Kaïn se week, het hy sy eie storie gevolg en het sy eie ding gedoen. En hy het gou 'n paar vrugte gaan pluk en het gebring vir die Here en gesê, hier is my offer. Sien julle waartoe ek gaan? Dis nie genoeg om op 'n Sondag op te daag en vir 0.03% van jou week te worship nie. Dit moet deurtrek na jou maandag toe. Jy moet hier sit en worship, terwyl ek preek. Jy moet huis toe gaan en worship. Jy moet môre as jy werk toe ry, worship. Jy moet as jy op jou rekenaar is môre, worship. Jy moet as jy met jou werkers werk môre, worship. Jy moet soos wat jy op social media scroll, worship. Want dit gaan nie oor die 30 minute op 'n Sondag nie, dit gaan oor die 10.050 minute in die week. Hoe hartseer sal dit wees as ons soos Kaïn dink, dat die klein offer wat ons bring, die 30 minute wat ons vat om die Here te kom prys, genoeg is om waardig te wees van hom. Dis wat ek bedoel het. Worship is nie om te sê iets soos worship nie. Worship is om waardig te leef as iemand wat leef onder die autoriteit van die koning. Dis wat worship is. Worship is, die Here het my lewe kom verander, so hy kry my lewe. Ek is nie my eie nie, hy is my baas, hy is my redder, hy is my meester, en ek behoort aan hom. Dit is worship. Worship is gekry in die 99% van ons lewe, nie in die 1% nie. Hoor julle wat ek sê? Ek dink dit is so crucial vir ons om hierdie te verstaan, en as ek gou kan prakties raak. Want ek sê altyd, teologie sonder handvatsels is useless. Teologie sonder dat ons 'n verstaan het daarvan en 'n begrip het en dan dit kan vat en iets gaan doen, is useless. So ek het regtig 'n stuk vertrou in my hart dat die Here iets wil kom aanspreek. Ek praat dit altyd dis 'n vinger op die bors oomblik wat hy sê, hoor jy, toep. Ek wil met jou praat en ek wil hierdie deel van jou lewe aanspreek. Want die beautiful ding is, as ek gou net daai skrif 'n laaste keer vir ons kan lees, is incredible. Luister gou wat gebeur nadat Kaïn kwaad raak vir die Here. Die Here sê vir hom, why are you angry? And why is your face fallen? If you do well, will you not be accepted? As jy goed doen, as jy beter is volgende keer, dan sal jy aanvaar word. Dit is so incredible dat even in God se rejection van sy offer, is 'n stuk genade. Wat sê, jy kan dit weer kom doen. Ek gaan jou weer 'n kans gee, kom ons try weer. Kom ons doen dit weer, ek gooi jou nie nou weg nie. Min weet Kaïn, dat God sy seun gaan stuur om ultimately te kom deal met hierdie probleem. En ek sê altyd vir die worship team, as ons 'n laaste storie, as ons 'n slegte Sondag gehad het, daar was klomp foute, mense het hulle woorde vergeet, ouens het verkeerde note gespeel, die tech team het woorde vergeet, en daar was 3 feeds, en my mikrofoon was weird, en ek het op my in-ears getrap, en my ore val uit, jy kry daai Sondag. Dan sal altyd hierdie teer moment as ons al by die agterdeurtjie uitstap en in die gebedskamer staan, en ek kan sien die ouens kyk na my, soos, okay, wat nou? En is altyd vir my incredible om die ou te wees wat kan sê, ouens, die Here kyk na ons hart. Hy kyk nie na wat ons nou net gedoen het nie. Hy kyk nie na wat ons nou gebring het in hierdie 30 minute nie. Hy kyk na ons lewe. Die Here is satisfied met ons. Want wanneer hy na ons kyk, sien hy sy seun. Hy sien nie 'n sondige mens nie. Hy sien nie ou wat nou net opgemors het op stage en gemaak het dat mense uitgetrek word uit die presence van die Here uit nie. Hy sien nie dit nie. Nee, hy sien 'n vlekkelose persoon. Hy sien 'n vlekkelose man, vlekkelose vrou, vlekkelose seun en dogter van die koning. Want hy het sy seun gestuur om te kom doodgaan vir dit. Maar ons worship nog steeds die Here, want hy is groot en worthy om geworship te word. Ons worship in die 99% is 'n respons op wat hy doen. So, as ek kan prakties raak vir 'n oomblik, ek wil gou 'n lysie goeders noem. En ek wil bold wees en ek wil vra dat as dit jy is, kom ons wag dat ek deur die hele lys is, dat ek jou nie op die spot sit nie. As ek deur die lys is en een van die goeders wat ek noem is iets wat daar is ek, Kobus, jy slaan hom op die kop, daar is ek wil gebed hê vir dit. Kan ek vra dat jy jou hand net vir ons ophou, en dan gaan ek vra dat enigiemand wat bereid is om vir jou te kom bid, net gaan by jou te kom staan, en net vir jou te bid oor whatever. Okay, kom ek lees die lys. So, addiction, dis jy wat sê, ek is nie heilig genoeg om te aanbid hierdie week nie. Offense, ek hou nie van jou nie, jy het iets gedoen wat ek nie van hou nie, en daarom gaan ek nie worship nie. Leefstyl, ek het nie regtig iets nodig nie.
ek gaan nie worship nie, want ek het genoeg. Identiteit, jy wat dalk sê, ek is nie goed genoeg nie, die Here kyk nie na my worship nie, ek is nie goed genoeg nie. Skepticism, hierdie is te goed om waar te wees, kan nie true wees nie, julle is almal fakers, ek kan dit nie glo nie. As jou verhouding met jou pa ietsie gedoen het van, 'n pa is nie worthy om geworship te word nie, so ek gaan nie in die 10.050 ure God worship nie, want hy's 'n pa, en 'n pa is nie worthy nie. Seer, as jy seer gekry het, kan ek sê, as kerkleierskap jou seer gemaak het ergens in die verlede, en jy nie wil aanbid nie as gevolg van dit. Intellek, hier soos ek, hallo, is waar ek gevang is. Ek verstaan nie, ek kan nie, dit maak nie sin nie, so ek kan nie worship nie. Habits, ek het nie tyd nie. Ek spandeer te veel tyd op social media, of ek is verslaaf aan social media, of ek het nie tyd om stil te raak deur die week nie, en hoe worship ek by my werk, dis glad nie geestelik nie. Of dalk 'n verhouding wat jy in is, en die persoon met wie jy die verhouding is, stem nie noodwendig saam nie. As dit jy is, ek slaan met die lys, as jy een van daai jy is, kan ek jou gou vra om bil te wees, net jou hand op te steek. Awesome, kan ek vra, enigiemand wat naby hulle sit, kan ons gou 'n moment maak, of kan ek vra, ek dink dis min genoeg dat ons julle kan vra om gou na die tyd vorentoe te kom. Ek het regtig 'n expectation dat die Here met sy Heilige Gees ietsie wil kom doen, ietsie kom net shift, ek love it hoe Marie sê dit nou, die Here kan in 'n moment kom doen, wat ons in 1000 preke nie kan doen nie, en ek het regtig 'n vertroue vir dit, so, awesome, kan ek vir die res van ons bid? Kom ons sluit ons weer. Vader, ek wil kom dankie sê dat ons U kan worship in die 99% van ons lewe, Vader. Dankie Here dat ons tyd met U nie beperk is tot die halfuur wat ons hier spandeer op 'n Sondag nie, Here. Dankie dat worship soveel meer is as om 3 of 4 liedjies op 'n Sondag te sing, Here. En dankie vir die voorreg wat ons het om dit te doen, Vader, vir hierdie gefokuste tye waar U kerk, U liggaam bymekaar kom en net U naam kom oplig, Vader. Ek sê dankie vir dit, Vader, maar ek wil kom bid dat U ons harte kom gryp en dat ons onder autoriteit van die koning kom leef. En dat ons U sal worship, nie in die sin van om die regte goed te sê nie, Vader, maar dat ons in die regte manier sal gaan leef. Ek kom bid vir elke persoon wat nou nie hulle hand opgesteek het vir een van die goed wat ek genoem het, Vader. Kom bring 'n stuk healing. Kom bring 'n stuk regmaak in ons harte, Vader. Dat ons U kan worship in gees en waarheid, soos wat U dit beplan het. Dankie vir U prys wat U betaal het en dat ons skoon en vlekkeloos voor U staan, Vader. Ek prys U vir dit. En ek vra U nou in die naam van Jesus om die Heilige Gees te stuur. En soos wat ons hier uitbeweeg, dat ons sal besef, nou begin die worship. Nou gaan ons aan. En soos wat ons slaap, dat ons sal herinner word daarvan, en soos wat ons môreoggend wakker word, dat ons besef, daar is nie geestelik en nie geestelik nie, maar alles is onder die autoriteit, en ek kan die worship in alles. Ek prys U, Vader. Amen, amen, amen.